Yes julle, my naam is Neil en ek het ingeskryf vir die Skryf Dit kompetisie om 3 redes. Nou rede nommer 1 is ek is baie lief vir Afrikaans. Ek kan regtig nie myself sien 'n ander taal praat permanent nie. Nommer 2 is ek is geweldig lief vir musiek. Nou ek het in 'n huis groot geword waar daar baie musiek gemaak is en dis net al in my bloed. En die derde rede is ek is verskriklik lief vir musiek skryf. Dit is regtig my passie en ek sal dit graag baie meer wil doen. Nou, wat kan ek julle van myself vertel? Sommige van julle ken my dalk van die Amfiaardstand. Met Amfiaardstand bedoel ek het saam met die Heuwels Fantasties met Juffrou Sonneblom gesing laas jaar by Amfiaard. Die video is op TikTok. Ek dink die girl se naam is Talia Miller wat hom gepost het. Ja, ek is geweldig lief vir perform en ja, my pa het net vir my gesê, hoorie Neil, jy gaan nou op stage gaan. Toe maak hulle vir my hierdie bordjie wat sê, laat ek met Juffrou Sonneblom saam met julle sing. En ja, toe het ek op die verhoog opgeëindig saam met die Heuwels Fantasties en dit was vir my geweldig cool. En ja, van daar af het baie mense my toe begin volg op TikTok en ek het daar probeer half my eie musiek ding doen, maar natuurlik 'n home recording is nie so goed soos 'n professionele recording nie. Ek het 'n paar liedjies op Spotify gesit onder Neil Botha, julle kan gaan luister as julle wil. Blinde Engels ook daardie liedjie wat ek ingeskryf het. En ja, ek het begin liedjies skryf toe ek omtrent 15 jaar oud was. Toe ek graad 10 was, het ek vir die eerste keer vir die hele skool my eie sang gesing saam met my een pel. Hy het gitaar gespeel en ek het klavier gespeel en gesing. En hierdie liedjie Blinde Engel wat ek nou ingeskryf het vir Skryf Dit. Ek het hierdie liedjie geskryf saam met my een pel Wietstein en ek het al die musiek gedoen en ook meeste van die lirieke. Hy het my gehelp met die lirieke hier en daar. So ja, ek wil net vir hom 'n bietjie credit gee want hy het my gehelp op sekere plekke met hierdie liedjie. En ja, dit is Neil Botha, ook sommige plekke bekend as Neil van George. So ja, ek is regtig maar net 'n Afrikaanse ou, net jou alledaagse Afrikaanse ou wat van 'n lang geskiedenis van Karoo boere afkom. So my naam is Neil Botha. Stem vir my as julle van my musiek hou. Cheers.